'n lang rit in 'n kar op die pad sal menigte mense se geduld beproef. Is die battery nou weer pap? Jou gordyne is so toe getrek. Maar ek weet dat jy nog wakker lê, wakker lê. Dis egter 'n gulde geleentheid om nuwe vriendskappe te vorm of om ou verhoudings te versterk. Iemand moet ons jump. En waar kry ons die iemand? As ons dit in 'n ander